Welkom by AMT se Standard Bank Lewende Hawe Markoorsig, moontlik gemaak deur Standard Bank en John Deere. Ek dink lamppryse kan nog goeie vlakke handhaaf vir 'n rukkie terwyl bok- en varkpryse nog kan styg oor die volgende paar maande, wat dan goeie nuus vir ons produsente is. Als in hierdie week se episode, so bly ingeskakel. Goeie nuus, die nasionale gemiddelde speenkalfprys vir kalvers tussen 200 en 250 kg het dan weer bietjie gestyg na R35.72 per kilogram laasweek. Die top 40% gemiddelde prys vir kalvers tussen 200 en 250 kg het ingekom op R37.53, met die top 10% in hierdie kategorie nou op R39.65 per kilogram. Ligter kalvers staan tans op R35.12, met swaarder kalvers dan bietjie afwaarts op R34.45 laasweek. Alhoewel die amptelike A23 karkasprys nou op R80.74 verhandel en die C-graadprys op R58.81, daal die prys nou baie vinnig in die mark weens laer vraag en hoër aanbod, soos wat ons in die vorige video's dan ook bespreek het. Superspryse staan dan reeds tussen R68 en R72 in die mark tans, terwyl die C-graadprys gedaal het na enigiets tussen R52 en R55 per kilogram tans. Ek voel steeds dat kalfpryse nog bietjie hoër kan verhandel, soos ons nou in Augustus beweeg en ons uitspeentydperk uitbeweeg. Vanaf September kan pryse weer in 'n sterker opwaartse tendens ook inbeweeg. Ek dink steeds dat superspryse as ook die C-graadpryse nou verder gaan daal, soos meer aanbod en laer vraag dit negatief kan beïnvloed. Daar het verskeie areas weer oopgegaan nadat dit onder kwarantyne was en kan dit die kalfmark veral dan 'n goeie hupstoot gee. Ek dink ook baie mense het self probeer voer en van die kalvers uit die mark gehaal met die geweldige hoë slagpryse wat ons gehad het, wat dan ook moontlik ligter kalvers se pryse kan opstoot en dan weer slagpryse afdruk. Maar ons sal sien soos die tyd aanbeweeg. Die gemiddelde stoorlampprys het herstel na die daling van die afgelope paar weke en styg met 1.5% na R48.94, met slaglampryse nou op R48.48. Uit die handverkope vir stoorlammers het ingekom op R50.54, met uit die hand slaglampryse op R48.90. Die gemiddelde stoorlamprys in die Vrystaat staan nou op R52.15, met die prys in die Noord-Kaap op R45.11 per kilogram. Ek dink die herstel in pryse kan baie tydelik wees en behoort pryse, as ons natuurlik na seisonale tendense kyk, weer in 'n baie stelselmatige afwaartse tendens in te beweeg, veral vanaf Augustus en September, soos meer diere in die mark kom. Die daling behoort egter baie gering te wees en kan dit dalk meer sywaarts as regtig afwaarts wees. My persoonlike mening dink ek eerder dat lamppryse nog hierdie goeie vlakke kan handhaaf vir 'n rukkie en sywaarts bly. Die A23 karkasprys daal na R104.41 per kilogram, met die C23 prys hoër op R74.10. Dit lyk of ons van nou tot September weer in 'n dalende prystendens kan wees vir A-grade, terwyl C-graadpryse nog huidige vlakke kan handhaaf vir nou. Daar was geen plaaslike wolveilings nie, maar sien ons dat wolpryse in Australië sywaarts bly en tans op $12.08 Australiese dollar per kilogram verhandel. Kopers bly maar baie versigtig met aankope weens globale ekonomiese onsekerheid en ook laer ekonomiese groei. Hoenderpryse daal verder die afgelope week met die gevriesde ex-abattoirprys op R34.68, varspryse daal na R39.01 met die EQF-prys op R35.05. Dit lyk of ons oor die kort termyn oor die volgende paar weke nog druk op pryse kan sien, maar dat dit weer van Augustus kan begin stabiliseer. Onthou, vraag tel gewoonlik op soos dit warmer word, so met die lente wat binnekort aanbreek, kan ons dalk beter pryse weer verwag. Varkpryse styg met die nuutste spekvarkprys op R33.55, vleisvarkpryse staan op R34.02, terwyl die nuutste worsvarkprys styg na R26.58 per kilogram.
Dit lyk of ons huidige vlakke kan handhaaf tot en met Augustus en daarna weer 'n sterker opwaartse tendens inbeweeg, soos vraag behoort op te tel as die lente aanbreek. Ons kan hierdie jaar dalk goeie varkpryse sien wanneer pryse dan in November tradisioneel op 'n hoogtepunt is elke jaar. Dit lyk egter nie of ons die R40 merk gaan haal wat huidige vooruitskattings toon nie. Die nuutste grootbokprys staan op R54.72, kleinbokke daal na R62.68 met bokoeipryse op R56.20. Ons verwag dat pryse skerp kan styg in September weens hoër vraag en aanbod wat laer behoort te bly oor daardie periode. Die gemiddelde graad 1 lucernpryse in die binneland staan nou op R4.200 per ton, prima lucern steeds op R5.000 en graad 2 lucern steeds rondom R3.750. Choppryse styg na R3.400 per ton merk laasweek en het die hele dinamika van die mark vinnig en drasties verander. Die veld wat afgegaan het skep meer vraag, meer voerkraaldiere druk ook vraag na voer op terwyl aanbod nie kan byhou met mielies wat dan later geoes word nie. Dit het natuurlik alles opwaartse druk in die choppryse veroorsaak. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Standard Bank en John Deere. As jy meer inligting benodig, gaan besoek gerus ons webtuiste by amtrends.co.za. Ek sit ook al die skakels na ons sosiale media platforms in die beskrywing onderaan. Ek is Dr. Johnny van der Merwe, dankie dat jy ingeskakel het en sien volgende week weer.